Goed, Johan, baie geluk met jou groot prestasie, eerste Grandmaster in die Comrades. Dit was jou 7e Comrades. Hoe het jy hierdie jaar so Comrades ervaar? Wel, Koos, ek het om ervaar soos ek my graag wou ervaar het. Ek het van die woord go af het ek vir myself het doelwit gestel om hierdie jaar een punt daarvan te maak om beter podium finish te kry. En ja, so laas jaar het ek derde plek gedoen en althans nie, vierde plek en my goal was gewees om hierdie jaar top 3 te wees en ek het voet bystig gehou en weer vastgebyt en ek het die ding gedoen. Ja, met die hulp en ondersteuning van vrienden en familie kon ek dit doen. Goed, en hoe lyk die toekomst? Hoeveel kom dit sal jy daar nog in jou bene? Wel, as dit vir my afhang nog baie, maar die kort termijn definitief om my 10 te kry, my groen nommer te kry en dan om van daar af te vat en te kyk hoe dit gaan. Hier is, en dan bied die klem te skuif na die Two Oceans en daar ook my 10 nommers te kry. Maar dit is my kort termijn doelwit. Dan sê weer baie geluk en alle voorspoed. Nee, baie dankie, Koos.